'n handjievol lede van die vervoer en verwante werkersvakbond Satao het vandag 'n vergadering gehou en onder meer volgende jaar se munisipale verkiesings bespreek en ander kwessies wat die werkersklas raak. Die groep sal môre deel van Cosatu se betogings in die Wes-Kaap wees. Staatsdienswerkers en die in die klerebedryf sal na verwagting die strate van die Moederstad invaar en tot by die parlement stap. Dit raak aan die kwessie van loone en die vlak van loonverhogings in Suid-Afrika, werksekerheid en die werkverliese wat plaasvind en dan die nuwe voorstelle oor belastingsbeleid, sowel as die e-tolls. Dis almal nasionale kwessies en dit dryf die protestaksie van Cosatu. Cosatu in die Wes-Kaap is bekend daarvoor dat hy gereeld met die provinsiale regering en die stad Kaapstad koppe stamp. Maar Ehrenreich gooi wel en sê die optoeg is nie net op die Wes-Kaap gemik nie. In alle provinsies is daar kwelpunte tussen Cosatu en die provinsiale regering. Toe daar optochte was teen die Gautengse regering oor die tollroads daar, het hulle nie gesê dat hulle maak nou die provinsie van Gauteng ungovernably. Hulle het gesê dat is issues met tollroads, hulle verstaan nie in die strijd daarteen. Dieselfde geval is hier. Het is net die paranoia van die DA wat die feit wil wegsteek dat die stad van Kaapstad baie meer ongelijk en baie meer onvriendelik teen arme swart mense is, dat hulle daar die kwesties wil wegsteek. Dit moet aangespreek word, dit moet ook 'n stad vir al ons mense wees, beide wit en swart. Ehrenreich glo, hulle gaan met die optoeg kwellende kwesties pak en hy glo vas, die verzet optrede sal ordelik geskied. Percival Young, Unis, Kaapstad.